Goeiemôre. Môre. Gaan dit vanoggend. Baie welkom hier by ons, oom. Waarvoor is jy hierso? Ja. Is dit vir die 7de verjaarsdag, né? Ja. Nou maar baie geluk. Geniet dit. Ons sien oom daarbo, né? Seker ek gaan dit. Geniet dit. Daar's hy. Julle is redelik stil vanoggend. Is ook maar bietjie bekommerd oor die pa. Kameraman daar, maak die deur oop. Kameraman klim uit, hang soos 'n voël daarso. Ons klim uit. Ons om hier uit gaan onthou om die kop te sak. Ja, want ek is op hom se rug. Ja. Okay, okay. Been uit. Been uit. Hier so moet hom sit. Maar nou moet ek so sit want ja, dis reg. Dis reg. As jy hom vir een of ander rede nie uit to
eyes to own. I used to roll the dice. You're doing all right. All right. My knee is a bit seer. Seer of is hy af? Oh, gelukkig, my een wat ek... Is hy seer of is hy af? Nee, is nie af. Dan kan ons leer. All right.